En ek het boodskappe wat mense byvoorbeeld in die COVID tyd vir my gestuur het om te sê dat almal wat die inenting gekry het, gaan doodgaan van die ding. En daar gaan 'n Nuremberg tipe verhoor gehou word. En elke keer wat ek vir iemand sê om in te ent, hou hulle rekord daarvan en dit gaan in hierdie verhoor gebruik word en ek gaan skuldig bevind word aan almal wat dood is nadat hulle inenting gevat het. Ek het dit op my foon, jy weet. Dis wat hulle vir my gestuur het. Die punt van die saak is, die COVID-vaksin het miljoene mense se lewens gered. Weet jy van wetenskap? Dis atome wat skud en draai. Weet jy van